Nommer 7 Media Produksie. Welkom by die Klipkoue Spotgooi reeks waar ek gereeld gesels met entrepreneurs en impakmakers ten einde die beste praktiese advies met jou te deel. Ek is jou gasheer, Jacques Passon. En onthou om in ons nuwe besigheid van landbou potgooi reeks genaamd Boerpot te luister. Laat die wiele rol. Die mens is nie veronderstel om 'n gevangene van 'n vooraf bepaalde stel keuses te wees nie, aangesien die toekoms 'n magdom van uitkomste bied. Aldus Dr. Kobus Oosthuizen, dekaan van die Milpark Business School in Johannesburg. Kobus is 'n deskundige op die gebied van leierskap, entrepreneurskap en strategie. Die voltooiing van sy MBA aan die Noordwes Universiteit se besigheidskool, Kobus se horisonne dramaties verbreek en die droom om 'n besigheidskool te lei en 'n agent van positiewe verandering te word, laat posvat. Hy glo dat die leermeester self meer leer wanneer hy ander leer en dat jy blote ontdekkingsreis fasiliteer wat ook jou eie intellek strek. Lekker leer en lekker luister. Kobus, baie welkom. Vertel ons 'n bietjie meer van jouself. Waar het jy groot geword? Ja, die paadjie wat jy gestap het tot waar ons nou hierso gesels. Tjoe, Jacques, dankie vir die geleentheid. Ek gaan jou 'n vinnige oorsig gee. Ek is in Vanderbijlpark gebore en daar ook dan begin skool gaan, laerskool en my pa's toe met Eyskor is ons toe Newcastle toe daarna. Daar het ek ook nog laerskool en toe hoërskool gegaan en daarvan af is ons Johannesburg toe. En hier in Johannesburg, by Florida Hoërskool het ek ook met my matriek toe uiteindelik klaar gemaak. En vir my era op daai stadium het ek toe ook 2 jaar diensplig gaan doen. En in die proses, my ouers ook verhuis weer na Welkom toe. En ek het daar in die mynwese begin as 'n learner official. En wat is 'n learner official? 'n Learner official is nou wat hulle sou sê, 'n leerling mynbou amptenaar. Nou, dit is die ouens wat nou beoog word om eendag nou jou skofbaas en mynkapteine en ondergrondsbestuurders en daai tipe ouens te wees. So jy gaan nou hierdie opleidingsprogram deur waar jy tyd spandeer by elke liewe departement wat op 'n myn is, jy weet, soos van sampling, surveying, die ventilasie, mynbou self, ensovoorts, tot menslike hulpbronne, elke funksie wat jy aan kan dink wat binne in 'n wat of te in die mynbou plaasvind. So ek het so 6 maande daarmee begin en toe ek toe 'n weermag toe, en by terugkeer het ek toe aangegaan met my program. En dit was tydens die blootstelling aan die menslike hulpbronne funksie wat ek toe begin besin het, maar hoorie, ek het 'n lekkerder voeling, ek het 'n beter aanvoeling met die menslike hulpbronne omgewing as noodwendig met die mynboukant. En ek het toe op 'n stadium aansoek gedoen vir 'n pos by die naam van 'n personeel trainee. En toe is ek nou begin en oorgegaan na 'n ander departement toe. Toe besef ek, maar ek wil seker maar ek wil maar studeer op, want voor daai tyd het ek nie regtig baie gedink aan studies en daai tipe dinge nie. Maar ek het toe 'n BCom deur die NISA begin. Kobus, is jy toe nou al die jare toe nou nog in Welkom? Dis is Jacques, ek was by St. Helena Goudmyn en toe later by Unisel Goudmyn. En ek word toe ook later bevorder en toe word ek verplaas Rustenburg toe. So toe Rustenburg was ek in die platinum kant gewees en op 'n stadium, jy weet, ek het, mense sê nou sê, oorie, maar jy het dan al soveel goeders gedoen in jou lewe, waar jy weet, jack of all trades, master of none, maar ek is toch oortuig dat alles het bygedra tot die vorming, want ek word toe gerekruteer uit die mynwees uit deur Sanlam op daai stadium, en ek word toe 'n verteenwoordiger by Sanlam, jy weet, so ek het tot 'n versekering op verkoop. My mag. So in die proces, ja. Later aan toe begin ek so op die kantlyn, daar was so, wat sy mense nou sê, menslike ontwikkelingstype program, want ek was baie altyd
aangetrok gevoel tot nou nie 'n motivational speaker of hierdie tipe ding nie, maar om mense te help om te groei en te ontwikkel en ook weet hulle doelwitte en ambisies te kan bereik. En ek het toe so op die kant met so besigheidjie begin, maar ag, jy weet, op daai stadium het ek absoluut nie 'n idee gehad van wat dit is om op jou eie uit te gaan en dinge te begin doen nie. So dit was toe ook 'n miserabele flater, as ek dit so kan uitdruk, en die besigheidjie het gefail soos hulle nou so kan uitdruk. As ek jou vinnig in die rede kan val, wat is die, as jy een of twee lesse in daai flop, wat het vir jou uitgestaan? Ek bedoel, so sê nou, en so die Engelsman sê hindsight 2020, nee, wat sou jy anders gedoen het? Wat het... Tjoe, ja, uiteraard, Jacques, jy weet wat ou nou weet, en hoe ou dit anders te sou benader. Ek dink, weet, op daai stadium van my lewe was ek ook baie impulsief, het nie altyd mooi dinge deurdag nie, en jy weet, die idee kan baie goed gelyk en klink, jy weet, vir my. So, ek het nie regtig insig gehad oor weet, die mark wat ek graag sou wou betree op daai stadium nie. En dan ook verder, jy weet, ook kan advertensietjies plaas en sulke tipe goeders, maar daar's 'n geweldige verantwoordelikheid om natuurlik uit te stap en jouself te bevorder, kontak te maak. Jy weet, wat hulle sê mos, if you don't sell something, awful happens, and that's nothing. You get out of it. Ja. Jy weet, daar was die klein dingetjies wat nou na die tyd, wat ou ding wees, like, ek sou dit daarom heel wat, wat ek nou bijvoorbeeld weet, meer bedacht met 'n behoorlike sakeplan. En by 'n sakeplan bedoel ek nou nie, jy weet, die ding wat jy nou na die bank toe vat, vir intensie, vir befondsing en die meer nie. Maar daai tipe van 'n blou druk, daai padkaart wat jou net mooi wat is nou die woord wat jou gaan guide amper, want ek wil, as ek nou hier vanaf dan by jou toe gaan ry, gaan ek nou eers kyk, weet ek, ek gaan nou Google Maps gebruik, maar ek gaan my route na jou toe mos nou uit beplan wat ek daar by jou kan uitkom. Nou in hierdie geval wat dit sommer holderste bolder binne-in, jy weet, dit gedink almal gaan na jou hierdie ding hê. Maar dit het toe nou obviously, dit werk nou nie so. Jy weet, so ja, Jacques, dit was 'n leerkurwe gewees, en weet jy, ons het toe in daai stadium toe weer terugbeweeg Johannesburg toe, en weet my, soeke na sinvolheid. Jy weet, en toe weer by a mutual op daai stadium gewees vir 'n geruime tyd, en toe hier in dat 95 se koers rond jaar. Toe my pa nou uit die mynwese uit op vroeg aftrede gegaan, en hy het vir my gesê, hy wil een of ons met 'n besigheid begin. Jy weet, daai tipe ding. Ekskuus, wat het jou pa op die myn gedoen? Wat was hy? Ingenieur of wat? Nee, hy was 'n senior bestuurder ook in menslike hulpbronne gewees. Well, okay, so hy was, ek wil sê, daai HR komponent, alright. Ja, dis hy. En toe nou rondgeweet, wat gaan het wees in Swan, en op daai stadium, Jacques, het die mikrolening industrie nogal een ontploffing gehad in ons land. Wat hulle nou op stadium as die Chinesas en Swan, jy het allerhande sulke name gekry, en hierdie ouens wat mense se ideeboekies en goeders hou, en jy weet wat in die eties en so meer nie. Ja. Maar in daardie spasie het ons toe gesien, maar hierdie goed spring oral in die land op, en identifiseer toe die behoefte aan bestuurs- en besigheidsopleiding. Jy weet, en hy, want my pa was ook baie sterk in opleiding gewees. En in die proses het ek en hy van daai stadium af tot ag vir 'n hele klompie jare hierdie land oorkruis met 'n sleepwa met twee oorhoofse projekters, vir indien daar 'n probleem kom. Ja, backup. Alles twee stelle goed, want jy weet, as jy nou hier afsit en ou begin hier Oos-Kaap rond afgaan en reg rondom tot by die Wes-Kaap onder, dan is ou sowieso 10 dae weg, en jy doen werkswinkeltjies een na die ander en die ander. Weet, en ons het
vir die ouens DVD's gesny en ons het ons eie handleidings en alles doorself wat ons opgestel het en self gedruk het ensovoorts. Maar in daai proses, in daai spasie wil ek amper sê, het ek toe in 2000 jaar, in 2000 is reg, het ek toe my MBA begin, by Noordwest, by Potch. Op daai stadium was het 3 jaar journey gewees, en die doel daarmee was om nou net ook uiteraard my eie persoonlike groei, en jy weet, dis ook om ek, as iemand my vandag vraag, moet ek MBA doen, dan sal ek sê, onomwonde ja. Dis die kort antwoord, doen het, ja. Want hy het my van die tunnel visie het hy my insigte verbreed na 180 grade oorsig en insig, as ek het so kan uitdruk. So dit het my rarig my horizonne verbreed, dramaties. En die voordeel daarmee ook is dat soos jy nou mos leer, begin jy prakties toe te pas en nou toets en experimenteer en ensovoorts ensovoorts, wat toe ek nou kon toepas, en dit het ons in ons familie opzet gedoen het. Maar ek het toe ook in daai proces deur 'n vriend van my by Mac Consulting betrokke geraak oor 'n 4 jaar periode met leierskapsopleiding by De Beers spesifiek. Hulle het so leierskapsprogram gehad wat hulle uitgerol het na al die myne toe en hulle operationele NAMDEP wat nou dit Botswana was, al die De Beers myne in die suidelike halfrond, en natuurlik plekke soos Dep Marine wat onder in die Kaap is en die Speer. Nou jy weet, een van my persoonlike filosofie is dat die Engelse uitdrukking dink ek is iets van die teacher leer meer wanneer weet oor goed is wanneer jy nou die ander leer, want jy kry soveel terug. Ek sê altyd vir mense, ek is die rykste ou in die kamer, want weet jy, elkeen van julle bou in my lewe, en ek is nou een ou wat nou hier 'n journey gaan fasiliteer met julle, maar julle individuele ervarings en blootstellings en wat nou saam in hierdie gesprek na vore kom, dit alles bou weer op my. So was 'n fascinerende pad wat ek toe ook geloop het. En weet, met dit het die voelers toe nou 'n bietjie ook verder begin uitgaan en geleenthede gekry om ook nou 'n bietjie konsultasiewerk te doen, veral meer in jou in die SME omgewing. So ek het byvoorbeeld betrokke geraak by 'n initiatief daar in Tzaneen omgewing, in groep as Kloof, wat met jong mense so gap jaar gedoen het, wat ek toe nou bietjie met entrepreneurskapsopleiding vir die jong mense, so 10 dae program met hulle gehad. Ag jy weet, ek het bietjie mense wat in die Wildreservaat daar in ander kant, dis Malikela, ook die geleentheid gehad om bietjie daar te kon konsulteer. Ag, en 'n paar van hierdie en ook soos byvoorbeeld die telekommunikasie. So ek het in 'n paar industrieë toe nou ook bietjie jy weet verder maar my merke opgetel, jy weet. In die proses het ek nou 'n paar TNP's nou ook gekry, jy weet. wat is die ek wil, het klink dalk nou 'n simpel vraag, maar jy weet, jy het nou, ek was jou tande geslyp in mynbou, klink amper soos sy eerste liefde in baie opsigte, en van daar af spring jy toe na SMEs toe, so daai kursus en so aan, wat was daar, was daar daadwerklike, as ek kan sê, wat is weer eens een of twee goed wat jy net kon opmerk dat van 'n koöperatiewe omgewing, of opleiding koöperatiewe omgewing versus opleiding meer op SME vlak, is daar iets wat uitgespring het? Weet jy, mense bly mense, en konteks is differentiator, die verskil. So die kleiner organisasie het in 'n mate ook dieselfde vreugdes en joys and sorrows, as ek het so kan uitdruk, as die groot korporatiewe mense. Ek dink vanuit en jy weet, as ek nou moet vergelyk kom ons gebruik die voorbeeld van die De Beers konteks versus
'n kleiner organisasie waar daar byvoorbeeld minder as 10 mense werk. En in die kleiner instansies is dit baie meer persoonlik en naby uiteraard. Hulle laat jou dieper toe. Met die in die korporatiewe omgewing wat jy gaan van een operasie na die ander myn in Swan, jy weet jy daar met 'n groepie mense te doen wat jy vir 3 dae periode mee te doen. Jy weet so hulle het hulle personal development plans en so voort wat hulle nou werk daarna, maar dan raak dit 'n interne ding. So ek dink die verhouding met die SMEs raak baie nouer. En so behalwe dat hulle jou ek wil amper sê dieper toelaat in hulle belewing in, is daar ook verhouding, die verhouding wat gebou word is iets wat daarna nog voortduur, jy weet wat maak dat hulle soms ook weer terugkom en so aan. So ja. maar dit is maar vir my primêr waar die verskil kom. Maar jy weet die my blootstelling in mynbou wil ek daarom net byvoeg. Jy weet dis waar jy nou vir eerste keer ook kultureel behalwe nou nie weermag ook, maar kulturele blootstelling en ander kulture blootstelling kry. En dit al daai goedjies is vorming en so meer. Jy weet tot dit waar hy vandag is, dink ek in 'n groot mate is daai lewenspad wat jy gehad het en dit wat jy aan blootgestel was, die mense wat jy leer ken het, die verhoudinge wat geskryf is. So weet ek dink 'n mens is ryk wat aan sosiale kapitaal, jy weet, nie net altyd in finansiële terme nie. Ja. En daai proses hoe ou ook jy weet tot waar ek nou weet as ek vandag nou terugkyk, dan sien jy almos nou hoe die waarheid ek die stupidste goed gedoen. Jy weet die stupidste foute. En maar dit ou kan nie ou moet daardeur lewe, want dit is waaruit ons leer ook die karakter bou en so meer. Maar Jacques, so, excuse ek het ook in daai stadium besin, hoorie nee, maar ek as ek nou hierdie konsultasie wêreld gaan rond beweeg, jy weet, moet ek ook daarin op my eie persoonlike brand moet ek ook nou 'n bietjie meer 'n boost gee en dis toe nou ek ook besluit het om 'n PhD ook by in Noordwes te doen en wat toe nou weer 'n verdere fantastiese vir my persoonlik wat dit 'n journey of dis jy weet ontdekking. Ja. Wat wonderlik ontdekkingsproses was. En jy weet nou veral maar dit nou weet in die filosofie ook begin ingaan en so aan. Net om dit en nog verder ou se kop 'n bietjie te strek en te rek, jy weet. En dit was vir my fantasties. So en weet jy toe met ook maar deur kollegas en mense wat jy mee werk kry ek toe die eendag 'n telefoon oproep. Wat my vra, hoorie sal jy dalk belangstel om human resources strategies for te doseer by Milpark Besigheidskool. Nou jy weet nou gaan jy van korporatiewe opleiding na meer gestruktureerde hoëropvoedkundige instelling tipe omgewing. Maar omdat die MBA nou 'n baie praktiese tipe ding is dit meeste ouens wat doseer op MBA's kom uit die industrie uit in elk geval. Weet jy en dit het toe ek sê toe ja, jy weet absoluut, dit sal fantasties wees en ek het toe nou begin om toe deeltyds toe ook te doseer. Wat toe nou 'n verdere boublokkie is in hierdie hierdie groei proses van my as 'n individu. En dit was 'n jaar of wat later toe kom daar 'n geleentheid of ek nie dalk voltyds nie, weet maar nou is tog ek myself weet jy ek is nou al 12 jaar op my eie met in 'n mate op daai stadium. Ja, ek wil sê as jy nog employable. ja, absoluut. En jy weet ek soos ek nou met nabetragting moet sê somebody took a chance, you know, het 'n kans gevat op my. Jy weet amper 'n bet gevat op my. Wat hulle gesien het op daai stadium, jy weet ek kan nou nie vir jou sê dit was jy is 'n nice ou nie. Jy weet dis nie nice ou was doen nie noodwendig die regte job nie. Ja, ja. En weet jy ek het dit so lank oor dink en ek het nou hiersaam met my vrou ook daaroor gepraat en sê weet jy miskien om nou weer in 'n spanstruktuur betrokke te raak en jy weet hierdie is iets nuuts. Ek en ek hou van die nuwe uitdagings en so meer. En wat intoe ja, daartoe vat ek en Jacques ek
stap toe sommer in daai proses as op wat is nou deputy director vlak in hierdie akademiese spasie. En liewe land, my leerkurwe is soos was soos 'n hokkiestop. Jy weet ek daar was daar wat ek by die huis gekom het en gesê het, wat het ek gedoen? Jy weet wat het ek gedoen? Jy weet danksy Louisa wat die ondersteuning daar was, het byt vas, jy weet jy dit is jy moet deur die meule gaan, jy moet deur die vage vuur gaan, jy weet daai tipe ding, dit is deel van hierdie proses. Maar wat het daai pyn veroorsaak? Was dit die 12 jaar van jou eie ding, skielik 9 tot 5, jy weet, jy moet nou konsensus kry, ander mense oortuig. Wat het daai, ek wil sê, wat was die bomskok komponent? Jo, Jank, almal wat jy genoem het, maar so, nou is jy in een gestruktureerde omgeving weer terug, jy weet, met gestruktureerde uitsette en weet ons is mos aanpasbaar, maar ek bedoel nie vryheid in die woord van noodwendig maak wat jy wil wanneer jy wil soos jy wil nie, maar jy sal ook weet dat jou keuses of wat jy uitoefen is in 'n mate dan op jouself, maar nou is jy in 'n konteks waar jy jy weet, en dis van die dinge in die begin wat gebeur het waar ek besluite sou geneem het sonder om noodwendig die aanvaarde protokolle te volg. En dan, jy weet, ask for forgiveness and then for permission. Absoluut. jy weet, so, Beaver Maverick en so meer. Maar, jy weet, dit was nie, sulke gedrag was nie met slegte intensies. Dit was maar die manier hoe ek, hoe die oumas nou, excuse vir die vreselike Engelse woorde, maar die manier hoe jy nou gewire is op 'n manier, want dis nou uit die context waaruit jy uitkom. En so, gewis dit was deels, maar nou moet jy ook, in hierdie hooropvoedkunde is daar regulatoriese goeders, en daar is, jy weet, beleide en praktike, en sulke tipe goed wat die ou moet leer, wat jy weet, met SACWA en die NQF en level descriptors en jy weet die kwaliteitsversekering binne, so jy weet wanneer op jou en dit in jou eie konteks doen, is nie dat jou standaarde laar is nie, want die ou stel baie hoë standaarde aan jouself. Ek bedoel ons eie studie materiaal, man, dit was dit was van top kwaliteit. En dit klink nou of ek nou brag, jy weet, maar dit is ons was trots op wat ons gebied het aan die mark op die stadium toe ek in ons familiebesigheidjie was. Maar so daar was baie wat ek moes leer, né? In 'n korporatiewe omgewing, jy weet, jy kan die materiaal of die goed wat jy gebruik hoef nie ergens geakkrediteer te wees of wat ook al nie, want dit is mos maar riglyne om mense te fasiliteer deur 'n proses van ontdekking en so meer. So ek moes baie vinnig baie leer oor 'n industrie wat ek nie geken het nie. Maar nou, miskien net 'n bietjie backtrack, soos die Engelsman sê. Toe ek my MBA gedoen het, my ervaring op daai stadium was toe ook van so aard dat die gedagte by my toe opgekom het, weet jy, ek dink daarom, dit sou daarom 'n lewensdroom wees om 'n direkteur of 'n dekaan van 'n besigheidskool te word. Jy weet? Nou, maar hoekom? Hoekom was dit, wat het daai droom, of wat was vir jou lekker seksie aan dit? Ja, so, jy weet, miskien ook, op daai punt, met die insig wat ou het, is ons maar die inligting wat jy het en kan lees, jy lees oor die besigheidskole en dan lees jy nou in die pers miskien oor 'n artikel wat die direkteur of die dekaan van 'n besigheidskool geskrywe het, of jy lees oor iets wat Stanford en Harvard en al daai tipe dinge, en ou kry maar seker hierdie idee van wow, jy weet dit, en by daai plekke, hulle is dan die plekke wat as katalisators dien om jy weet jy nou so hierdie prentjie, die ou kom aan die een kant in op 'n bepaalde vlak, maar as hy die ander kant uitgaan, dan hy's bemagtig, hy's toegerus en hy kan 'n agent van verandering, van positiewe verandering word en al die tipe goeie. So
vir my was dit meer in, nou kan jy weer sien, daai lijntjie terug na die tyd toe ek nou probeer het om my eie ou dingetjie daar in Rustenburg te begin wat gefaal het, tot op hierdie punt, wat hulle sien maar in hierdie structuur, wat typ van dien as, soos ek al gesê het, as 'n katalysator, wat jy instrumenteel is, as 'n besigheidsskool, om met mense te bemagtig, toe te rus, vir 'n volgende fase van groei in hulle lewe, om dan ook positiewe agente van verandering te word in die wêreld. So dit was typ van wat daai Jacques, ek het nou daai ambisie dan nou, en dit was maar op daai stelling moet ek maar sê, was maar meerendeels 'n droom, jy weet, en so ek het nie op daarna noodwendig doelbewus in daai rigting gewerk nie, miskien meer subtiel, want jy weet, as ou nou jy bietjie ook jou eie dinge doen, dan stuur jy ouers na jou CV na 'n paar plekke toe, sê, hoorie, ek is nou hierdie ou, en ek sal nogal hou daarvan om bietjie deeltyds klas te gee, op hierdie en daardie ding, jy weet, entrepreneurskap en strategie en so meer. En so toe daai eerste deurbraakje of eerste treekie binne in hierdie meer geformele struktuur inkom, jy weet, uiteraard, soos ek sê, deur 'n leerproses, maar aanvanklik was nou as 'n deeltydse docent en toe nou as 'n voltydse lid personeel lid. En in daai ruimte toe nou baie geleer. En weet jy, as ek nou terugkyk oor nou 13 jaar later, vanat ek nou amptelik voltyds by die besigheidsskool begin het. En dit was 'n fantastiese proses van groei. En die geleenthede wat daarmee ook gepaard gegaan het, wat ek andersheids dalk nou nie sou gehad het nie. Nee. Jy weet, verdere ontwikkeling, byvoorbeeld ek het op 'n stadium, ek denk 2015, toe Harvard hulle eerste online program lanceer, toe weet ek in daar, en ek het toe Disruptive Strategy saam met Clayton Christensen gedoen, wat ook 'n fantastiese 6 weke groeiproses was. Man, dit was fantastisch, ja. Tyd vir 'n het jy geweet insetsel. Die Disruptive Strategy kursus wat online aangebied word deur die Harvard Business School beslaan 30 tot 35 uur van stof wat deur Clayton Christensen ontwikkel is. Christensen is 'n professor in besigheidsadministrasie aan die Harvard School, waar hy een van die gewildste lesings van keuse vir tweedejaarsstudente, Building and Sustaining a Successful Enterprise, aanbied. In 2011 meningspeil is Christensen aangewys as die invloedrykste sakedenker ter wêreld. Disruptive Strategy stel 'n mens in staat om innovasie te laat realiseer en die kursus rus jou toe met die nodige vaardighede om op uitvoerende vlak strategie te ontwikkel en innovasie te organiseer. So vir my, en uiteraard het ek nog steeds klas gegee, ek het entrepreneurskap gedoseer, vreselike passie vir die onderwerp vir die studente wat nou daar in die klas is, en met die hoop dat as hulle nou daar klaar maak by ons, dat hulle ook dan nou die van hulle besighede op begin het en so meer. En ja, en een voorbeeld, ek het dink nou onlangs, ons het studente wat in 2012 by ons klaar gemaak het, twee van hulle, in die tyd het hulle kontak behou, en een van hulle is in Australië, maar hulle het nou 'n platform, ander sosiale platform tipe ding begin, so is nog, ek vraag gesê, 'n bietjie meer van 'n start-up, maar dinge gaan baie goed daar, so, dit is my wonderlik, wanneer die ouens ook nou hierdie besighede begin, start-ups, en daar is al van hulle wat verder af is in die lyn, weet wat hulle al gestabiliseer het en goed doen, ensovoorts. So, op 'n manier dat onbewuslik het ek toe nou uitgekom by daai, noem het nou maar daai droom, om dan nou een hoof van een bestuurskool of een sakeskool te word. Uiteraard, jy weet jou administratiewe take en bestuurstake, ek moes op 'n stadium so paar jaar terug, moes ek my toe nou begin onttrek
ek kon net nie meer my kapasiteit, ek kon net nie meer by alles uitkom nie, so ek doseer nou nie meer noodwendig direk nie, ek nou af en toe sal ek nou een webinar doen of as een gas docent by van ons studenten en so meer. Maar ja, Jacques, so dit is, ek het jou nou so typ van op een snelle oorsig gevat en ek het al hier en daar ietsie gemis, maar miskien kom het uit soos ons verder gesels. Ja, ek is vir jou baie vraag, Kobus. Jy het het klop goed hier, so ek maak nota. So ek wil somme wegspring, jy weet waar ons nou geëindig het, of aansluit wil ek sê, is die jy gepraat nou die oukies van 2012 se klas wat nou vir die start-up het. Is daar, ek vraag so, want dit voel vir my as jy gaan kyk na Harvard, byvoorbeeld of jou Ivy League, universiteit of besigheidsskole, dis duidelik dat die inhoud van die kursus is ek wil amper sê die minste belangrikste, dit is amper die netwerk wat het sy die klasmaats, die verhouding met die docent as mentor, ek weet van, ek dink een van die Harvard professors is dat ek weet nie hoeveel besigheid is hy betrokke by self en aandeelhouer en what have you nie. Hoe is, dit voel vir my een besigheidsskool is nie sy sout werd as hy nie die bragging rights het in termen van start-ups, die netwerk van sy, weet waar is sy alumni ensovoorts nie. Hoe lyk die dinge daar asof? En ek sê, hoe word, nummer 1, is daar nog sulke voorbeelde, maar meer belangrik, ek weet nie wat die Afrikaans is nie, hoe nurture julle daai netwerk om seker te maak dat, ek wil amper sê, julle bly naby aan die private sektor in daai opsig? Ja, Jacques, absoluut. Vicky, jy sê so waar ding. Nou, ons eie persoonlike, in my filosofie, is amper soos wat, hulle moet, die Romeine het vir hulle kinders gesê, jy kan niks leer as jy sit. Jy weet, met ander woorde, jy moet jou immerse, wat is die, jy moet induik in die ding in die ding wat jy nou besig leer. So ons, jy weet, ons poog ook om nou hierdie immersive experiences te skep. Ek dink dan maar ons sociale verantwoordelikheidsprogram, wat, of een van ons modules binnen die MBA. Maar, jy weet, my persoonlijke beskouwing is dat ek, dit wat ons moet probeer doen, na streven, is om al drie die modes of learning, wil ek amper sê, so die hart, die hande en die kop, moet al drie kies toch vir al die Engelse woorde, yeah. moet betrokke gemaakt word in hierdie proces. So ek kan nie sit en net in 'n boek lees oor hoe ek moet swem nie, of ek kan nie net sit in 'n YouTube video kyk hoe ou swem nie. Ek kan nie strokes en ek kan notas maak laat het fonds. Jy moet op, weet jy, draai jou kop teen soveel grade en jy trek die lig in deur die hoek van jou mond en dan is jou kop daai tipe ding. Maar genade, die enigste manier is hoe ek werkelijk gaan leer swem, is ek moet in die water ingaan, jy weet, en na gaan ek probeer om nou hierdie theorie wat ek nou aan blootgestel was, sê, jees, jy weet, hier so sikkelijk, ek slik hier water en ek skop hier verkeerd, maar in dan doen ek het meer en meer en meer en meer en ek leer en ek word beter, so dit is die absolute die toepassing, maar so wat jy sê, is cool wat in my beskeie submissie, is dat as een mens nie die hart en die hande en die kop alles betrokke maak in een proces nie, dan denk ek verloor een ou wat een ou voor beoog om te wil uitkry uit die program uit. Jy weet, iemand het een keer gesê, iemand het een ken in Tanzanië, dat die, hy het enig gesê, weet of ons weet, wat is die langste afstand in die universum? Nou, denk jy onmiddellik aan sterrestelsel, jy weet, die langste afstand in die universum is die distansie tussen die kop en die hart. En dit was toen maar een filosofische beskouwing, want jy weet, ons loop boekkennis rond, maar magies, jy weet, wanneer kom het nou by my hart uit, wanneer dit wat ek sê, of skryf, ja, ek is verbind tot hierdie ethiese, jy weet, tot ethiek en daai type dinge, maar hoe lyk my gedrag, hoe lyk my dit wat ek doen, my handel, my wandel, en my praat en so meer. Nou, kom by die alumni, jy weet, dit is so belangrik, want dit is nou nie, nou kom die reis tot die einde, en ons sê vir hulle, jy weet, hulle stap oor die verhoog,
word getip, tik op die kop en al sulke dinge en fotootjies word geneem en sertifikaatjies en sulke lekker dinge. Nou, dis alles nodig, weet, seker mooi vir die tradisie en sovoort. Maar vir my is dit belangrik oor wat is dit wat daardie individu in hom of haar se area wat hulle in lewe beweeg, werk en sovoort, wat is dit wat hulle daar maak? Het dit wat ons gedoen het en hulle aan blootgestel het, het dit inderdaad 'n impak gehad op hulle? Was daar 'n verandering? Is daar 'n skuif? En so ons het hierdie, bijvoorbeeld hierdie platform van alumni, wat weet, baie jou, amper soos 'n LinkedIn look and feel, as ek het so kan uitdruk, waar weet ook om die manier in contact te hou met hulle, so daar word dinge gedeel, en ons het gereeld ook, kom ons sê maar, geleenthede met gastsprekers en so aan, maar wat nou primair deesdae, weet is webinare en so meer. Maar, en dan op die manier ook, weet, naby in kontak te bly, want dis hoe die enigste manier ons kan uitvind, wat is dit wat die, wat ons mense doen. Mm. Ek wil ek nou aan op LinkedIn, een van, wat by ons gegradueer het in 2014, toe is daar een fotoekie met hom nou op met een rooi gown, jy weet, rooi jassie en so aan, en hy spring in die licht, toe hy toe nou sy PhD by ander instelling gaan doen, fantasties, jy weet, so, en nou weet ons, jy weet, te morgen ooit nou ook sy D gaan doen, en hy is een mover and shaker, jy weet, en die ou wat hy ons wat ek nou na verwijs het, en dan natuurlijk, een wat ook nou opkom, hy was in, by ons in 2010 rond, een fenomenale entrepreneur, huidiglik woonagtig in Dubai, maar hy is nou, hy vlieg weer môre terug, hy het nou net sy vliegtuiglisensie, sy medies kom doen weer, en paar toetse of wat ook al, maar Jason, jy weet, hy sy, dis die woord, Young Presidents Organization, hy het nou al een boek geskryf, oor sy ervaring om op besigheid van die grond af te bou en te vestig en dan so dat alles hierdie waar hy nou is in Dubai is alles met resultate van sy ding, hy is nou al selfs in Verenigde Koninkryk of Engeland in 'n paar publikasies ook al gewees waar hy onderhoude met hom gevoer is al uit van sy boek wat hy ook geskryf het en so aan, so jy weet dit is vir my op 'n persoonlike vlak, dis die satisfaksie, dis wat my tevredenheid gee, dat, jy weet, Viktor Frankl het mos, weet, en dis een van die beste boeken wat ek gelees het, Man's Search for Meaning, jy weet, hy, om in Engels uit te druk, to make meaning, en my meaning wat ek make, ek vind uitdrukking daarin dat hy ou het een bijdra aan iemand sy leven geleef. Hoe klein ook al, jy weet, en ek sê nie elke een sy ervaring is dieselfde nie, maar mens sal toch moes wel sien dat daar is een skuif, daar is een vorentoe beweeg, daar is, en as ek nou maar sien, van die storiekies wat ou lees van die verskillende alumni, ons het bijvoorbeeld, kort rukkie terug, ons weer deur AMBA herakkreditasie gegaan het, en toe het ons nou weer een klompie van ons alumni gaan vrou, hoe jy so skryf net vir ons een oud klein stikkie oor jou, weet so testimonial dingetjie oor jou ervaring en beleving, en weet jy wanneer jy nou daar goed lees, en ek bedoel, hulle skuld my ons nou niks om vir my nou, om van ons mooi woorde te sê, maar as ek dit nou lees, is dit weer daai bevrediging wat dit vir my meebring. So, wat is dit wat as ou opstaan in die oggend? Wat is dit wat die ou dryf? Nie die administrasie en die, jy weet, die papierwerk, as ek het so kan sê, of die bestuur of daai tipe ding. Nie, maar dit is nou deel van my, weet, van my realiteit en, maar dis die ding waarna ek nou verwys het. Hierdie alumni, wat sê ek fantastische dinge, jy weet, het raak amper soos, Jaak, is jou kinders was nou goeie dinge doen, en hulle vaar goed,
op watse gebied jy ook al wat nou sport en of dit nou akademie of kultureel of wat ook al is. Dit maak ons 'n paar se hart bly, jy weet. So voortgelyk as studente of mense wat deur ons stelsel dan nou beweeg het, as ek dit so kan uitdruk. Dit maak my bly. Ek dink wat vir my uitspring, Kobus, van wat jy sê is in hierdie is net my perspektief histories, sal ek sê, en selfs nou, het voel vir my, jy weet, ek wil sê back in the day, jou akademikus, was amper 'n cushy job gewees, jy weet, hy gaan doen die ding en hy sit daar en hy vlieg rond en of hy nou ontwikkel, dalk 'n artikelkie per jaar skryf en hy gat hy, jy weet, dit is soos ek sê weer, is 'n cushy job. Aan die ander kant, voel het vir my in die 21ste eeuw en vooral in Suid-Afrika, daar's ouens hou net aan swat, hy kry 'n job nie en dan eventueel stap hy uit met sy PhD en nou, jy weet, nou het hy geleenthede of dis raak ook 'n cushy job. En wat vir my uitstaan van jou wat jy hierso sê, en ek dink dit is wat die beste skole, besigheidsskole en natuurlik die mense wat daar betrokke by is, het sy die docente of die ouens wat dit bestuur, het werklik 'n passie om 'n verskil te maak, werklik. Dit is soos, jy weet, is een onderwyser wat, weet jy, dis die maklikste job wat hy kon kry 20 jaar terug, wist is die persoon met 'n absolute passie het om my kind te ontwikkel. Dis my net so duidelik hoe jou die menslike hulpbronbestuur komponent, jy weet, is 'n goue lyn wat dwars deur getrek word, wat jy besorgd is of jy wil mense verbeter. En natuurlik het jy hande vuil gemaak in entrepreneurskap. So en ek dink dit is 'n absolute sukses resep. Veral as ek dink as 'n besigheidskool as jy wil voortbly bestaan in die volgende 10 tot 20 jaar. O, jene, ja, ek bedoel die uitdaging om relevant te bly, dink ek is redelik baie is of sterk op wêreldwyd op besigheidskole se agendas, jy weet. En jy weet om in voeling te wees met die regte wêreld, wil ek amper sê. Want jy is mos nou nie op 'n eiland, jy kom na my eiland toe. En ons het hier so nou lekker tye en wat ook al, en dan hoor of na tydjie, dan gaan jy nou weer terug vasteland toe en gaan doen jy die ding. Maar dit is om so naas moontlik ook in die loopgrawe te kom, as ek dit nou so kan uitdruk. So, jy weet, plaaslik het ons nou die vereniging, wat al die sakeskole ook aan behoort, wat 'n baie waardevolle rol ook vervul, wat ons met tye ook saam jy weet, van die uitdagings van die tyd bespreek. Iemand het die woord co-optician gebruik. Jy weet, so alhoewel ons in kompetisie dalk is met mekaar, is daar weliswaar 'n plek en 'n vlak waar vir die behoud van bestuursopleiding in ons land en die impak wat ons wil hê, dit moet maak om met mekaar te verkeer en om, as ek nou kan sê, met dinge soos best practice uitruil of, en ek moet jou sê, daar is 'n openhartigheid onder die meerderheid skole. Weet, ouens deel hulle ook hulle ervaring, want ons kan by mekaar leer. Jy weet, nou ook ons rol in die kontinent verder en op en so voort. So, nee, ek gewis wat jy sê, jy weet, ek stem absoluut saam, want as 'n mens op die wyse aangaan wat 'n ou, ek dink wat dinge dalk gedoen was 30 of meer jare terug, en net op jou ek wil dit nou nie, jy weet, ou moet versigtig wees om die woord hard skills en soft skills te gebruik, maar ek dink tog dat die sagte vaardighede, wat tipies nou die sagte vaardighede getipeer was altyd as, jy weet, dat dit in die toekoms in dalk juist die harde vaardighede gaan wees, met in ander woorde, dis die vaardighede wat ou gaan nodig hê, jy weet, nie net in besigheid nie, maar ook in die algemene lewe. Jy weet, ons almal sê byvoorbeeld, jy weet, ons bevorder kritiese denke, maar as jy nou gaan bietjie dieper induik en sê, okay, maar wat is dit wat maak, jy weet, om dit te bevorder? Nou,
jy weet, in ons eie omstandighede is weer eens terug na die opinie toe dat wanneer jy mense konfronteer met die realiteit, wat hy voorheen nie aan blootgestel was nie, as jy vir die eerste keer in 'n plakkerskamp byvoorbeeld kom, en binne in so 'n sinkhuisie ingaan, en gaan sit en gesels met die mense daar. Weet, dit is 'n kultuurskok eenstens vreemde, weet jy, wat hy sit op die soveelste vloer van maatskappy X, Seal & Santin, dit is sy realiteit, en minder as 10 kilometer van waar af van die werk, is hierdie ander dinge besig om uit te speel. En wat is my rol as individu, binne in die groter prentje? En jy weet, ek dink, die kwestie van verantwoordelikheid, of verantwoordelike bestuurs praktyke, maar om daarby uit te kom, ook praat van verantwoordelike bestuursopleiding. So, die verantwoordelikheid vir besigheidsgroei is beduidend. Jy weet, jy kan nie nou maar net so hier as die Engelsman het gesê, so skiem oor die funksionele vaardighede van bemarking en operationeel en finansies en menslike hulpbronne strategie en daai tipe dinge nie. Hier is ons nou ander dinge wat binne in daardie noem het maar daai vakgebiede, hoe trek jy, hoe bring jy die regte lewe by mekaar, by daai dinge uit, en hoe integreer jy al daai verskillende dinge, want ek bedoel, dis toch ons wat die MBA ten doel het, is om jy weet, meer algemene strategiese bestuursvaardighede te bevorder, en nie noodwendig een specialist of een CA te maak uit iemand uit nie, maar algemene bestuursvaardighede te bevorder, maar met die verantwoordelikheid wat daarmee gepaard gaan. En dit wat hulle dan weer terug in hulle maatskappye, het sy in 'n groot korporasie is, of in hulle eie onderneming. En jy weet, wat fantasties is, het ons het al 'n mediese lui ook al gehad. Ons het, ek denk nou maar in 'n dametjie wat tandheelkundige gepraktiseer is. Jy weet, hoe kom het sy in my hou kom? Ja, sy het 'n praktyk, sy is technisch baie vaardig in haar nering, in haar beroep, in haar professie. Maar sy het gevoel dat sy ontbreek die vaardighede om, want dit is ook ons maar in 'n manier, dit is ons 'n onderneming, hoe hou jy daai praktyk volhoubaar? En die bydra wat die MBA ook tot daar gelever het om haar eie praktyk dan verder uit te bou, ensovoorts, ensovoorts. So, ja, dit is maar 'n paar gedagtes, man, jy weet, en excuus, ek, soos jy nou maar vraag raak, ek miskien al opgewondender, en ek probeer nie daarmee demonstreer die passie wat daar is, daarin nie, maar dit is daarin maar wat spontaan kom, as ek nou die geleentheid gegee word, soos wat jy my nou gee, om bykie daarover te reflekteer, en bykie daarover te gesels. So, Kobus, sê vir my, ek het vir jou so 3 vrae hierop, ek wil nou so in 1 vraag. Nee, ek wil 'n bietjie Milpark se agtergrond, jy weet wat, jy weet waar die besigheidskool begin, wat is daai storie, jy weet, van hoe hy begin het. Ons het gepraat oor, jy het gepraat daai, jy weet, invoeling, so ek wil graag, as ons 'n bietjie kan praat oor benchmarking, weet waar, hoe vergelyk ons besigheidskole met die groot spelers internasionaal, en dan laaste manier, ek wil sê amper een van die belangrikste vrae is, jy weet, julle voortbestaan strategie in die lig van inhoud en opvoeding wat al hoe meer gratis word, nee, en ons het gepraat van MOOCs, jy weet, massive, wat is het, open online courses, dit is al ou nuus, meeste ouens weet, jy weet, en hoe, wat is julle strategie en denke daarom? So, ja, so net die geskiedenis van die besigheidsskool, jy weet, hoe bly jy relevant, hoe vergelyk ons julle met die res van die wêreld? Ek wil sê daai benchmarking, en dan derdens, hoe navigeer jy hierdie gratis, of sal ek sê, freemium besigheidsmodelle? Ja. Ja, dankie vir die vraag. So, Milpark Besigheidsskool self is van 1997 af aan die gang. So is dit net so 'n bietjie oor 20 jaar. En ek het eers in 2008
daar betrokke geraak. So intiem met die eerste 1997 tot en met dan nou 2007 rond, ek het nou nie intieme kennis daarvan nie, maar die feit dat hulle toe nog daar was, dui daarop dat die dinge goed gegaan het. Maar ek moet dit ook bysê, en asseblief, ek het geen poging om 'n pluimpie vir myself te kry nie, want ek is die eerste wat sal erken, ek staan op die skouers van die reëse, en dis my span. Maar jy weet, ons het oor een bietjie meer as 'n dekade fantastische dinge bereik. Bijvoorbeeld, daar is so jaarliks survey wat gedoen word by werkgevers oor al die MBA en MBL verskaffers in die land. Jy weet wat mense dan nou hierdie survey oor, ek dink so 19 kriteria wat nou strek van strategiese denke tot entrepreneuriese denke en die type dinge dan nou dek. Nou, ek onthou die eerste keer toe ons in 2009 om deelgeneem het, toe het ons nie eens in die top 10 van daai, en onthou nou, dis nou net een enkele vraelys of survey, dis nou net een, so weet ek, probeer nou nie daardie sê, dit is die begin en die einde van alle maatstawwe. Maar oor tyd het ons toe elke jaar 'n trappie en 'n bietjie en 'n bietjie beter gevaar. Ons het op 'n stadium het ons die top 10 toe betree, en ons is later toe, het ons begin verby, ons het met 7 en 5 en op stadium 3 gekom, en Vrintie waar ons het toe nou uiteindelik ook, as jy nou in die Suid-Afrikaanse context nou so kyk, tot op 'n stadium die tweede posisie uit die skole wat gemeet was, bereik, wat weet nou mense dan nou ook uiteraard baie trots op voel. Daarmee saam het ek persoonlik die doelwit gehad om AMBA akkreditasie te kry. Tyd vir 'n het jy geweet insetsel. AMBA, oftewel die Association of MBAs, is vir meer as 50 jaar reeds die onpartydige autoriteit aangaande nagraadse bestuursopvoeding. AMBA het hul riglyne en visie in 1967 neergelê. En dis selfs in vandag se onstuimige onsekere wêreld meer relevant as ooit. Die AMBA-akkreditasie stel die internasionale standaard vir alle MBA, DBA en meestersgrade en akkrediteer tans programme van die top 2% van besigheidsskole in meer as 75 lande. Dis die enigste lidmaatskapvereniging wat MBA-studente en gegradueerdes, geakkrediteerde besigheidsskole en MBA-werkgewers wêreldwyd met mekaar verbind. En daardeur sou ons die eerste privaat bestuurskool wees in Suid-Afrika om daai akkreditasie te kry. En dis jou top net vir die klipkouers wat nie weet wat AMBA is nie. Ek gesê gou vleis daar asseblief. Right, dit is die Association of MBAs. Dit is een van die drie primêre akkreditasie internasionale akkreditasieliggame in die wêreld. Jy kry AMBA, dan kry jy ook Equus en jy kry AACSB, wat nou meer Amerikaans is. AMBA is Brits, nee? Ja, dit is in Engeland, dit is korrek, ja. Maar dit is nou ook al iets soos, ek stout om te sê, dit is iets in die 50 jare wat al bestaan. So, ons het toe in 2016 met die proses begin, en toe in 2018, daai groot eer bereik om toe nou wel AMBA geakkrediteerde MBA te kon kry. Jy weet dat dit ook weer persoonlik bevredigend was, want dit was 'n doelwit wat ek persoonlik gestel het. En ek het die inkoop gekry van my hoofde, hulle ondersteuning gehad in die proses. So oor daai tyd het daar ook, omdat ons nou in die private omgewing is, ja, ek het deur 'n paar mergers en acquisitions ook geleef, as ek dit so kan uitdruk. En met die jongste ene wat dan nou eintlik Stadio Investment Holdings, wat wat is die manne van Kiru? Is die Kiru manne? Ja, hy is gebore uit Kiru uit,
en het toe in 2017 genoteer op die effektebeurs as 'n alleenstaande beleggings liggaam of instelling. En in hierdie proses hulle toe by wyse van akquisisie, met ander woorde, hulle het nie self goed begin nie, het hulle toe 'n klompie privaat instellings opgekoop of oorgeneem, ja, opgekoop. En Milpark is toe ook in ek dink 2018 het toe ook deel geword van hierdie mandjie. Dis hy, ja, van hierdie mandjie. So we weet stadio dat jy dat jy daar kan nou mooi gaan sien waar is al die filiale en wat het toe nou geword. Vier van hulle is het oor tyd toe ook die onder die stadio brand stadio education, dis nou die opvoedkundige been daar wat dan nou die en daarmee saam is dat jy nou twee Milpark en Afda die filmskool wat nou nog alleenstaande is. Weet ag hulle daar's verskeie strategiese redes daarvoor wat nog steeds funksioneer onder eie naam, onder eie registrasie, weet al daai. Wel as jy het, ek neem aan as jy het 'n sterk handelsmerk om mee te begin. Ja, inderdaad. Ja, so weet die al ons eie weet die navorsing dui daarop dat oor tyd ons handelsmerk. Dus dankie vir daai korrigering van die skiet Jacques met die brand dat my handelsmerk van Milpark Besigheidskool het ook oor tyd, weet die tyd het ook nou baie meer as 'n baie groter bewustheid en weet van. Ek bedoel, ek onthou, ek dink ek was so 2 jaar of wat daar so, maar weet, as jy vir iemand toe sê, weet, Milpark sê, o, maar is dit nie, dis die hospitaal, nee. So so 'n Parktown, hè? Ja. en ek weet nie, hoekom ek het weet, is ek het my loon by Coca-Cola begin, en hoofkantoor was in Parktown, reg, ek het al eens verby die Milpark kliniek gereis, op die hoek, so ek weet precies waar sit hy, ja. Ja, so jy weet, ons is net aan die ander kant van die van by die Hertog is die besigheidskool. Maar hoe dit ook al sê, rondom jou vraag is hoe ons dan nou reken ons benchmark dan nou met ekskuus ek vir jou rede Kobus, ek weet een ding wat vir my interessant klink, jy weet baie interessant en is ek gaan nou sê vra. Weet, as 'n privaat besigheidskool, jylle is oorgekoop in hierdie groep, is 'n klomp entrepreneurs, so ek wil sê, wat vir my verfrissend is, weer eens, is jylle, ek sê altyd top-down filter, nee, maar jylle top is entrepreneurs, nee, dit is nie 'n 100 jaar universiteits, ek weet nie wat noem jy hulle, raad, board, whatever het genoem word nie, jylle sit met besigheidsmanne bo jylle, wat, ek dink jy is 'n slegte ding as jy besigheidskole besit nie. Nee, verseker, Jacques, jy weet, dit is absoluut so, en jy weet, in daai realiteit, die balans tussen die kommersiële imperatief en die akademiese imperatief, weet, word ook baie mooi, ek wil amper sê, die sweet spot, om dit te kry. Weet, om weet, uiteraard, het gaan om volhoubaarheid, want weet, ons kry nie enige subsidie van enige aard van overheidskant af nie, soos ons konkurrente wat by die publieke instellings is nie. So, elke cent wat gegenereer word, om het so uit te druk, weet, moet uiteraard door ons eie initiatiewe gebeur. Maar, jy weet, wanneer jy nou ook prysstrategie benader, jy is deel van 'n groter ekosisteem en daar's kompetisie en dit waar hoekom besin 'n mens dan om op 'n bepaalde prys strategie te besluit? Daar moet uiteraard 'n baie goeie rede daarvoor wees en mens moet dit kan sê hoekom het ons besin op dit? Middel van die mark, jy weet of onder of bo, weet daai tipe ding. Maar jy weet my ervaring nou oor die afgelope bietjie meer as 'n dekade en uiteraard oor die laaste 5 jaar veral, weet ons, weet wanneer toe die momentum en die dinge nou na my mening regtig goeie momentum gekry het en met my eie bywoning wil ek amper sê, weet as jy byvoorbeeld die as jy nou weer om Amba te gebruik, hulle
global conference bywoon, dan ontmoet hy ook nou, jy weet, mense van besigheidsskole oor die hele wêreld. Europa, Amerika, China, Indië, oral oor. En jy weet, ek is seker enige van my my kollegas by die ander sakeskole in Suid-Afrika gaan vir jou dieselfde sê. Met oortuiging kan ons sê dat ons weet, ons is aan paar en in sekere instansies dalk beter. En by beter bedoel ek nou miskien dinge soos vanweë ons diversiteit. Weet ons kulturele diversiteit. Is daar ander positiewe dinge in my miskien, maar as dit kom by kwaliteit van die programme. Dan is en ek bedoel bloot die akkreditasie van so 'n internasionale liggaam. Nou AMBA het besluit hulle gaan net 300 sakeskole akkrediteer. Dan dit is waar hulle plafon gaan kom. So as jy nou in is, is dit nou nie maar o, lekker, jy weet ons is nou in die ding nie. Jy gaan moet steeds hard werk om te verseker jy bly daar. Want as jy net so agteruit gaan en jy verloor daai akkreditasie, jy weet, dan gaan jy 10-1, want daar's mense wat tou staan om in te kom. Ek dink daar is nou so op so 288 rond van die 300 wat hulle voormik. So gewis, van 'n akademiese kwaliteitsperspektief, my oortuiging, my argument, en ek sal dit van die dakke afskree, is ons is daar met die Europa's en die Amerika's van die dag. Jy weet, want baie van die ouens hier in ons land, daar's van die ouens wat selfs ook deeltyds klas gee of by ander universiteite in ander wêrelddele ook klas gee. So onomwonde, wil ek sê dat dit is verseker is ons daar. Jy weet, in ons eie geval, as ek nou weer kan bietjie hier op die mikrovlak toe kom, soms raak ek so arrogant om te sê met ons klein spannetjie, we punch way above our weight, jy weet, daai tipe ding. Ja. So met trots dit gesê. En natuurlik rondom, ek dink jou derde komponent van die vraag, jy weet, Hoe veg mens verniet? hoe veg ons verniet? Ja, of hoe veg jy verniet? Hoe veg mens verniet? Dit is verniet is, ek weet nie die vyand nie, dis die game changer, né? Inderdaad. Weet jy, ek dink dit gaan ook in die finale ontleding oor die individuele behoefte van die persoon. Weet Clayton Christensen het altyd gepraat van the job to be done. So, what is the job to be done? Nou, daarmee, weet, met verwysing na die doelwit wat die persoon sy wil hê, of die ambisie wat die persoon het. Kom as jy byvoorbeeld besit, jy wil, weet jy, ek voel ek het 'n bietjie opknapping of groei nodig op konflik hantering. Dan gaan jy mos nou nie noodwendig 'n MBA program, die hele MBA program, nie, want jou behoefte op daai stadium is nou, en jy sien, weet jy wat, op hierdie MOOC is daar 'n ding wat ek kan doen, en weet jy, is eintlik verniet, en dan as jy nou 'n sertifikaatjie wil hê, dan betaal jy wat ook al, $100 of $50 of wat ook al, dan kan jy nou 'n sertifikaatjie kry. So baie ouse behoefte is eintlik nie daai sertifikaatjie nie, dit is net daai behoefte aan daai element van hulle eie mondering wat hulle wil aanvul en byvul en so voort. Maar gewis die plek vir 'n volwaardige program, dit sal nog steeds behou, dit is daar en dit is behou. So ek sien nie die MOOCs en die freemiums en daai as 'n jy weet dat dit die bestuurskole uit besigheid uit gaan haal. Ja, sê, is dit direkte aanslag nie, dit is soos jy sê, is aanvullend, wil ek sê. Precies, en dit is nou waar die bestuurskole ook dan nou moet wakker wees, hulle kan nie maar dit net laat verbyloop.
Hulle eie interne kort kursus, as ek nou die kort kursus, ja, dan moet ook daai vir daai stroom voorsiening gemaak word, maar weet, dit is dalk nie noodwendig heeltemal gratis nie, maar baie mense wil ook ons maar weet, hy te doen met 'n instelling met reputasie ensovoort, ensovoort, jy weet. Net terug te kom, kan dit nie ignoreer nie, dit sou 'n groot fout wees. En dis hoekom daar ook op die skerms van besakeskole huidiglik, weet in eie strategiese toekoms visies baie weet gekyk word na hierdie invloed en die impak en so aan van dinge soos hierdie MOOCs en so aan, maar in steede van om te sê hoorie dit hou vir ons 'n bedreiging en ons moet sê maar okay, hoe kan ons dit deel maak en al beteken dit Jacques, dat jy dalk in 'n vennootskap ingaan met ouens wat op pre-recorded vooraf opgeneemde klein bite-size kursusies dalk spesialiseer, want jy kan dit in op sigself kan wel dien as om jou eie reputasie verder te verbreed of jou selfs 'n bemarking toe einde, dat kom ons sê iemand gaan byvoorbeeld, hy doen nou die kort kursusie of die MOOC en so, maar ek sien hy is deur hierdie instelling, deur Milpark byvoorbeeld, geondersteun of gewat ook al, kom ek gaan kyk bietjie wat doen hulle, daai tipe ding. So miskien is daar op daai sterre dan, okay, nou wil ek 'n bietjie iets verder, ek wil 'n nagraadse diploma of jy weet, of wat ook al anders te doen. So, ek dink nie, dit is wat is die Engelse woord vir binary, of excuse, die Afrikaans vir binary nie, ek dink nie dit is dit of dat nie. Ek dink dit is een van waar jy daarvan moet bewus wees, want dit het sy plek, en hoe integreer ek dit in ons eie operasionele plan, om ook vir my, ja, bijvoorbeeld MBA studente wat klaar maak, dan, wat se ander, weet, wat kan ons vir ons alumni bied, daarna, en waarvoor hulle dan uiteraard, waar daar wel een premie dan aan verbind is, wat vir 'n kort interventie, wat op in die geval mag wees. So, Jacques, ek praat ook so half dubbelsinnig aan een kant, en as ons nou, as mense nou seker nou swat blokkie trek, dan sal hulle nou seker hier in threads, die MOOCs. Well, ek wil sê, threat en opportunity is vir my een dun lijn tussen die twee. Ja, ja, so in stede van om dit net te fokus op die bedreigingskant af van, soos jy nou terecht opmerk, maar hoorie, wat se geleenthede is vir ons dan daar in billegang, jy weet, wat kan ons doen, so nie gewis, dit, maar dat die rol speel definitief, want jy die ouders praat ook nou deesdae van scaffolding, sulke woorde word gebruik, waar jy een reeks kleiner kursusies doen, en jy weet, ek dink ook hier, binnen die volgende 5 jaar of wat kan MBA's ook begin so geherstructureer word, dat soos en wanneer ek dan nou een deel wil doen, een komponent wil doen, dat doen ek om, op my eie tyd, my eie tempo, na gelang van my persoonlike behoeftes, en ja, ek het nou nie, maar as ek nou wel kom en ek het nou al die, dan is daar nou een graad, of een ding, of een certifikaat, en sê, wee, hierdie persoon het nou aan al die modules deurgeloop, en hy of sy, dit kry daarmee nou een graad. So jy bou dan nou amper vir die ding oor tyd, maar dis nie die intentie nie. So ek dink weer net terug te kom, Jacques, en ek sal nou daarmee klaar maak, is dat persoonlike behoeftes, maar dit is hoekom ons in voeling moet wees met industrie. Wat is dit wat hulle soek? En ons moet ons so dien ooreenkomstig positioneer om aan die behoeftes van die kommersiële wêreld te voldoen. Of die ou nou kort 4 dae interventie soek, en of die persoon formele 2 jaar program MBA wat ook al was. Dis, wat ek hoor, is net hierdie, jy het nou gepraat van scaffolding, wat nou mooi aansluit, jy weet, soms dink aan constructie, is net bouwstene, nee, is om letterlik, waar jy die hele muur moes koop, nou kan jy die baksteen een op 'n slag koop, en as jy het sê, jy het al die bakstene gebruik, dan het jy nou jou kwalifikasie ook sommer, maar dit is daai
ek wil sê dit is customization en dan natuurlik die soos jy sê, dan wat is daai behoefte op daai oomblik en net om 'n groot produk in kleiner stukkies op te breek. Presies, ja. En jy weet, uiteraard, baie van hierdie dinge sal aanvanklik vanuit die regulatoriese perspektief dalk baie vreemd voorkom en dan gaan dalk op teenkanting oor sekere dinge wees en dan gestoei, maar met ontwrigting, jy kan die ontwrigters nie terughou nie. Jy weet, hulle gaan ja. Hulle sal 'n pad kry en hulle gaan dit eksploiteer. En dit is juist ons moet liever self ontwrigter wees as om die gevolge te dra van wat ander ontwrigters veroorsaak het. Ek hou daarvan, ek dink daai is 'n baie goeie afsluiting. Ontwrig of jy sal geontwrig word. Verseker. Kobus, verskriklik dankie vir jou tyd. Dit was baie lekker om jou te gesels en net 'n bietjie dieper te delf in hierdie ding wat 'n besigheidskool is. En ek weet baie sterkte vir hierdie laaste, ek wil sê die pylvak van die jaar. Ja, baie dankie. Dit was 'n groot voorreg en 'n vreugde om bietjie met jou ook te kon gesels en net die jy weet, Blommer sê toe om in 'n ontspanne atmosfeer net so 'n bietjie 'n storie te vertel en hopelik is daar ou ietsie hier of daar wat die luisteraars dalk kan saamvat of verder voortopbou en verbeter. Baie dankie hoor. Nee, definitief dankie. Ons Def, daar was 'n hele paar stukkies goud geweest. Baie dankie daarvoor, Kobus. Alles wat mooi is dan en beste tot ons weer gesels. Ja. Selle daai kant. Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.